Jesus het ryk mense dopgehou wat groot donasies in die tempel gegee het. Hulle het oënskynlik die regte ding op die regte plek gedoen, maar hy was nie beïndruk nie. Wanneer Satan ons nie kan keer om te gee nie, probeer hy ons motiewe verdraai. As ons onsself as eienaars sien en dan as skenkers van ons eie seëninge, neem ons God se eer weg en gee eer aan onsself. Dan kan Jesus ons geskenke nie aanvaar nie, maak nie saak hoe groot dit is nie. As skepper is hy die regmatige eienaar en erfgenaam van alles. Dawid het verklaar, alles in die hemel en op aarde is U sin. Die aarde en alles wat daarin is, behoort aan die Here. En wat is ons? Slegs rentmeesters aan wie sy hulpbronne toevertrou is, vir 'n toets en 'n beperkte tyd. Elke keer wat hy iets in ons hande plaas, nooi hy ons om die oorsprong daarvan te erken deur 'n deel terug te gee. Dawid som dit op, want alles kom van U en uit U hande het U aan ons gegee. Nie as 'n donasie nie, maar as aanbidding. Gee aan die Here die eer wat hom toekom. Bring 'n offer en kom in sy voorhoewe. Kom ons stel onsself en ons begeertes laaste en God eerste.